Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die een wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Here, ons dankie dat ons die voorreg het om deur U geken te word en dat ons die voorreg het om U ook te kan ken. Here, ons dankie dat ons U kinders is en ons wil ook vanmôre vra dat U met die Heilige Gees in ons harte, deur ons verstand sal werk, dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê, dat ons dit in ons harte sal aanneem en dat ons ook dit in ons lewens sal gaan uitleef om daardeur dankbaarheid aan U te bewys en om daardeur die lof en die eer en die heerlikheid wat U toekom dan ook aan U te bring, ook vir die groot voorreg wat ons het om onsself kinders van U te kan noem. En daarom vra ons nou, Here, spreek tot ons, want ons die kinders wil graag luister. En ons vra dit en bid dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Vanmôre wil ek vir ons lees uit Psalm 93. Psalm 93 se opskrif sê, die koningstroon bo die volke see. En ek lees vir ons daarvan vers 1 af. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Vas staan U troon van ouds af, van ewigheid af is U. Die riviere, o Here, het verhef, die riviere het hulle gebruis verhef, die riviere verhef hulle geraas. Meer as die gebruis van groot, geweldige waters, van die golwe van die see, is die Here geweldig in die hoogte. U getuienisse is baie betroubaar. Heiligheid pas by U huis, Here, tot in lente van dae. Dit is Psalm 93 se 5 verse. Ek wil vir ons as teksvers vanmôre hier uitlig verse 3 en 4, of eerder as teksverse. Ek wil dit weer vir ons lees. Ons lees hier, die riviere, o Here, het verhef, die riviere het hulle gebruis verhef, die riviere verhef hulle geraas. Meer as die gebruis van groot geweldige waters, van die golwe van die see, is die Here geweldig in die hoogte. Met die klem hier op vers 4, meer as die gebruis van groot geweldige waters, van die golwe van die see, is die Here geweldig in die hoogte. Nou, een van die bekende Nederlandse skilder, Rembrandt van Rijn, sy bekendste skilderye is die van die storm daar op die see van Galilea, waarvan ons lees daar in Markus 4 en ook in Matteus 8 en in Lukas 8 in die Bybel. Nou, Rembrandt het natuurlik geleef in die 1600s en hy is een van die wêreld se bekendste skilders en interessant genoeg dat hierdie spesifieke skildery van hom is natuurlik gesteel en hulle het hom nog nooit weer gekry nie. Maar ek het onlangs met my Engelse studente daar in Oekraïne 'n les gedoen oor kuns, waar ons spesifiek na die skildery van Rembrandt van Rijn, van die storm daar op die see van Galilea gekyk het. En dit was baie interessant om te hoor watter gevoel en emosies hierdie skildery by die kinders verwek het. En alhoewel baie van hulle groot waardering gehad het vir die detail en die kunstige werk wat in hierdie skildery ingegaan het, het meeste van hulle ook vir my gesê dat hulle nie noodwendig van hierdie skilderye hou nie. En die rede was doeteenvoudig omdat die toneel wat daarin is, die donkerte en die storm, hulle bang gemaak het. En dis baie interessant. Nou, in die Bybel word water en storms
dikwels gebruik, baie gebruik, om die chaos en die donkerheid en dinge wat blyk onbeheerbaar en onkeerbaar te wees te verteenwoordig. Ons lees byvoorbeeld in Psalm 18 vers 5. Die psalmdigter sê, bande van die dood het my omring en strome van onheil het my oorval. Daarin Jesaja 57 vers 20, daardie bekende vers, lees ons, maar die goddelose is soos 'n onstuimige see, want dit kan nie tot rus kom nie, en sy waters gooi sluik en modder op. En dan daar in Jesaja 54, waar Jesaja skryf oor Sion, wat natuurlik die beeld van die kerk is vandag, dan lees ons daar in vers 11 se eerste gedeelte, jy elendige, deur storms gejaagde en ongetrooste. En natuurlik deur die Bybel heen is daar die denkbeeldige of mitologiese seemonster met die naam van Raab, wat deur sommige Bybelskrywers dan ook metafories gebruik word om die chaos en vrees en die gejaag van die lewe uiteindelik voor te stel. Nou in ons lewens is daar ook baie keer storms, nie net die letterlik is nie, hulle is ook daar, maar baie meer gereeld wil ek sê beleef ons die storms van die lewe, wanneer slegte en moeilike dinge oor ons pad kom, wanneer ons bang is, en wanneer die sondige ou wêreld dit dikwels weer reg kry om ons in die stroom van die wêreld in te trek of in te stamp. En ons dan dikwels voel ons kry nie kop bo water gehou nie, ons voel ons gaan versuip. Maar hier is die wonderlike, die psalmdigter van Psalm 93 bring vir ons die goeie nuus, Psalm 93 is deel van 'n klomp ander psalms wat God se soewereine koningskap oor sy skepping uiteindelik vier. En die psalmdigter is bly daaroor. Hy's bly dat dit God is wat regeer en dat dit God is wat die ewige koning is. Nou soos ek gesê het, Psalm 93 vier God se ewige universele koninkryk en koningskap, wat natuurlik deur die woord van God, ook bekend as Jesus Christus, onderhou en bestuur word. En in die Nuwe Testament word dit ook vir ons duidelik gemaak. Daar in Kolossense 1 vers 17 lees ons, en die hy hier is Jesus Christus, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. In hom, dis in Jesus Christus, hou alle dinge stand. Nou hierdie Psalm 93, wil vir ons opnuut weer herinner van 'n paar dinge. Eerstens wil dit ons herinner dat God is magtiger as enige iets anders. God is immers almagtig. Daarna wil dit ook vir ons herinner dat niks is meer standvastig as God wat regeer nie, en niks is meer standvastig as God se ewige regering nie. God regeer van ewigheid tot ewigheid. Hy is die skepper en die onderhouer van alle dinge, tyd, ruimte en materie. En derdens wil hierdie Psalm ons ook weer opnuut herinner dat niks is meer seker en waar as die openbaringe, met ander woorde die bekendmaking van God in sy woord aan ons en deur sy skepping aan ons nie. Psalm 19 praat daarvan dat God homself aan ons bekend maak deur beide natuur en ook skriftuur. Ja, God maak homself aan ons bekend deur sy skepping, deur die krag en die sterkte van die natuur, ook in dinge soos die magtige golwe van die see, soos vulkane en orkane. Maar God maak homself ook aan ons bekend en in die besonder aan ons bekend deur sy woord, die Bybel. En daarin leer ons ook vir God die woord ken, wat mens kom word het hier op aarde, wat vir ons sondes kom sterf het aan die kruis, wat vir ons op die 3de dag uit die dood uit opgestaan het, sodat ons die ewige lewe kan hê deur die genadegawe van die geloof in hom, wat die Heilige Gees in ons harte werk. En in God se woord sien ons dan ook dat Jesus Christus, God die woord en die onderhouer van alle dinge,
vir die storm sê, word stil. Ek het dit reeds genoem, maar kom ek lees vir ons die gedeelte daar in Matteus 28 in verse 26 en 27. Ons lees daar, en dit is Jesus sê vir hulle, vir sy disippels, waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en bestraf die winde en die see, en daar het 'n groot stilte gekom, en die manne het hulle verwonder en gesê, wat vir 'n mens is hy, dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam is. En ons weet ook, Jesus loop ook op die water, op die see. Ons lees daarvan daar in Markus 6, in verse 48 tot 50, en ek wil ook die klem daarop lê, let op, dat Jesus loop nie net op die water nie, maar hy loop op die water te midde van die storm wat besig is om plaas te vind. Ons lees daar in Markus 6 van vers 48 af, en dit is Jesus, het gesien dat hulle swaar kry met roei, want die wind was teen hulle, en omtrent die 4de nagwaak het hy na hulle gekom, al wandelende op die see, en hy wou by hulle verbygaan, en toe hulle hom op die see sien loop, het hulle gemeen dat dit 'n spook was en het hard uitgeskreeu, want hulle het hom almal gesien en was ontsteld. Toe spreek hy dadelik met hulle en sê vir hulle, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. So ek wil die aandag daarop vestig, dat Jesus sê in beide die gevalle vir hulle, moenie vrees nie, moenie bang wees nie. En daardeur wys hy ook vir hulle, ons kan op hom vertrou. Maar God wys ook vir ons waarom ons op hom kon vertrou, want hy is die groot en almagtige. En in sy woord sê hy keer op keer vir ons hoef nie te vrees nie, ons hoef nie bang te wees nie, hy is in beheer. God is ons onbeweeglike anker te midde van die storms wat ons beleef. In hom is ons veilig. Maar dan is die vraag waar ek vanmôre wil uitkom, waarom is ons dan nog bang? Waarom vrees ons nog steeds? Waarom voel dit nog so dikwels vir ons of ons nie kop bo water gehou kry nie? En daar kan sekerlik baie antwoorde wees op hierdie vraag. Maar ek wil vanmôre kom sê dat ek dink onderliggend is daar eintlik 'n vraag oor koningskap en vertroue, of anders gesê, ons is onseker oor wie werklik koning is, en daarom weet ons nie wie ons kan vertrou nie. So ek wil die vraag opnuut weer vra, vir elkeen van ons, wie is koning van jou lewe? Wie sit op die troon van jou lewe? Psalm 93 maak dit duidelik, dat ons kan weet en ons kan vertrou, dat die enigste werklike koning, die koning van die konings, God drie-enig, is op die troon. Die Psalm begin nie deur te sê hy is dalk koning nie. Nee, die Psalm begin deur te sê God is koning. En ons moet en ons kan hom ook vertrou, en ons kan ook in ons lewens erken dat hy die koning van die konings is en ook ons koning is, en dat ons daarom ook op hom kan vertrou. Maar dan is die logiese vraag wat daaruit vloei, hoekom is dit so? Hoekom kan ons hom erken as koning? Hoekom kan ons op hom vertrou? En dit is waarna ons vanmôre hier gaan kyk uit Psalm 93 uit. Nou eerstens sien ons dat vers 1 sê vir ons, God is die hoogste en die magtigste koning. As ons daar lees, hy is met hoogheid bekleed, verwys of beteken dit dat niemand so hoog soos God is nie. Hy is die koning van die konings. Daarom sê Daniël tereg daar in Daniël 2 vers 21, hy tog verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat insig het. Daarom, omdat God die een is wat konings aanstel en afsit, omdat dit hy is wat wysheid gee en weer vat, omdat hy in beheer is van alles, daarom moet ons weet, hy is die koning van die konings. En dan sien ons verder en ons lees verder daar in vers 1, hy het hom met sterkte gegord. En dit wys en dit beteken vir ons dat God is die sterkste van enige iets en enige iemand. Hy is die almagtige. Ja, ons kan vir mekaar sê, mense
rykdom, die wêreld, die duiwel en die duiwelse magte is alles magtig, en mense in die wêreld en die duiwel ensovoorts kan baie magtig wees, maar God is die enigste een wat almagtig is, soos wat hy daar in Openbaring 1 vers 8 en in baie ander gedeeltes ook vir ons beskryf word. En daarom kan ons ook weet, God is die hoogste en die magtigste koning. Tweedens sien ons nog steeds daar in vers 1, dat die psalmdigter wys vir ons, dat God is die een wat alles onderhou. Hy hou die wêreld in sy hand, sodat die wêreld nie wankel nie. Nou dit beteken doeteenvoudig, as ons dit daar lees, dat God is in beheer van alle dinge. Hy bestuur en onderhou alles, soos ons gesien het, soos ons daar in Kolossense 1 vers 17 dan ook gelees het, en dit maak ook sin. God is immers die skepper van alle dinge, en daarom ook die onderhouder van alle dinge. En wanneer ons na die skepping kyk, dan sien ons dit ook in die skepping. Ek wil amper sê die leidrade is deurgangs uiteindelik daar vir ons. Ons kan baie dinge vir mekaar sê en ons kan oor baie dinge praat oor hoe God die wêreld onderhou en bestuur, maar ek dink maar sommer net aan een voorbeeld, en dit is in daardie bekende video van Louis Giglio, waar hy praat oor laminin, daardie proteïenmolekuule in die vorm van 'n kruis, wat al die selletjies in ons liggaam uiteindelik by mekaar hou, en so dan gaan hy uit van daar af, en hy gaan tot diep in die ruimte, en selfs in die ruimte is die teken van die kruis uiteindelik ook daar. Dan derdens sien ons vers 2 bevestig weer vir ons dat God is die almagtige, hy was van altyd af daar. Ons lees daar in vers 2 dat vas staan u troon van ouds af, van ewigheid af is u. So dit beteken dat God was nog altyd die koning en hy sal altyd die koning bly. God is die skepper van tyd. God bestaan voor tyd bestaan het. Nou vir ons as mense is dit 'n moeilike konsep om te begryp. Maar dis hoekom ons dan ook sing, God is die ewige, onbegryplike wese, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons moet doeteenvoudig besef, ons kan nie eers alles begryp nie. Hoekom? Want ons is deel van daardie skepping van God. God wat tyd, ruimte en materie geskep het, en ons is deel van die skepping. God staan buite sy skepping. Dis hoekom God God is, en dis hoekom ons God se skepping is. Maar die belangrike hier is dat ons kan weet en dat ons moet verstaan, God is van altyd af daar, en hy sal tot in ewigheid. En ewigheid beteken buite tyd, waar ons nie kan verstaan of begryp nie, sal God daar wees. En juist daarom is God God, en is God die koning van die konings, en waardig om koning te wees en deur ons vertrou te word, want hy is ook alwys soos wat hy almagtig is. Dan vierdens sien ons in verse 3 en 4 dat God wys vir ons dat hy magtiger is as sy skepping. Deur die eeue heen was deel van die groot probleem van die mensdom en van die skepping, dat ons baie keer die skepping wil aanbid. Baie mense in gelowe ensovoorts het ons gesien, aanbid die son en die maan en die sterre. Ons wil baie keer die skepping aanbid in steede van die skepper. Nou ja, dit is so, die krag en die mag van byvoorbeeld, waarop Psalm 93 fokus, die waters van die see, kan vir ons in ons menslike krag onoorkombaar en onkeerbaar lyk en selfs wees deur ons menslike krag en vermoë. Maar God is die groot en almagtige, hy is ook die skepper daarvan. En hy gebruik baie keer juist die krag van die natuur, byvoorbeeld van 'n vloed, of die branders of die duinings van die see, om vir ons te wys hoe almagtig hy is, want as dit is hoe magtig sy skepping is, dan kan ons onsself net indink hoe almagtig is hy, die skepper daarvan. En die Bybel wys ook vir ons keer op keer daarop, dat ons nie hoef te vrees nie, dat ons nie hoef bang te wees nie, en dat ons op God kan vertrou, omdat ons weet, selfs die natuur se groot kragte, God is in beheer daarvan, hy is magtiger as sy skepping. Ons lees byvoorbeeld in Psalm 65, daar in verse 6 tot 9,
vreeslike dinge antwoord U ons in geregtigheid, o God van ons heil. So ek wil so 'n bietjie hier sê hulle, dis vreeslike, dis moeilike dinge, maar U is die God van ons heil, die God wat ons red. En dan onmiddellik, hoekom kan ons vir God vertrou? Want hierdie psalmdigter sê, vertroue van al die eindes van die aarde en van die verste see. So dis hoe groot ons op U kan vertrou. Ons vertroue op U is van al die eindes van die aarde en van die verste see. So kom ek lees hom net weer van vers 6 af. Vreeslike dinge antwoord U ons in geregtigheid, o God van ons heil. Vertroue van al die eindes van die aarde en van die verste see, wat die berge grondves deur die krag, wat omgord is met mag, wat die gebruis van die see stil maak, die gebruis van hulle golwe en die rumoer van die volke, sodat die bewoners van die eindes vrees vir U tekens. U laat die uitgange van die môre en die aand jubel. So God is in beheer absoluut van die skepping, van dag en nag, maar ook van die groot golwe van die see, van die gebruis van die see, en hy grondves die aarde. Hy is in beheer en hy onderhou elke dag, elke sekonde, sy hele en sy totale skepping, ook elkeen van ons. In Job lees ons daar in Job 26 in vers 12, deur sy krag bring hy die see in beroering, en deur sy verstand verpletter hy Raab. Nou ek het gesê, Raab is hierdie mitologiese monster, wat uiteindelik die chaosmagte van die wêreld uiteindelik voorstel, en Raab is hierdie see-monster, wat vanuit die see uiteindelik die chaos, die storms uiteindelik oor die aarde bring. Ook in Psalm 89, daar in verse 10 en 11, lees ons daaroor, ons lees daar, die psalmdigter sê, U heers oor die trotsheid van die see, as sy golwe hulle verhef, bring U hulle tot bedaring. U het Raab verbrysel, soos een wat verslaan is, met U sterke arm, U vyande verstrooi. Nou hierdie psalm noem dit vir ons, en so vir die interessantheid, die naam Raab beteken trotsheid. En wanneer ons in hierdie lewe werklik gaan kyk na van die dinge wat die lewe vir ons moeilik maak, sal ons sien, deel van die wêreld se probleme en deel van die wêreld se sonde is dikwels uiteindelik die trotsheid, nie net van onsself nie, maar ook van die wêreld en mense in die wêreld. En dit is daardie trotsheid wat dikwels ook storms oor ons pad bring. Maar ook in Jesaja, daar in Jesaja 51 in verse 9 en 10, lees ons, Jesaja skryf, ontwaak, ontwaak, beklee U met sterkte, arm van die Here. Ontwaak soos in die dae van die voortyd. So weer eens, hier sien ons, van wanneer af is God van die voortyd begin het. Ontwaak soos in die dae van die voortyd, onder die geslagte van lank gelede. Is dit nie U wat Raab neergekap het, wat die see-monster deurboor het nie? Is dit nie U wat die see, die waters van die groot wêreldvloed droog gemaak het nie? En hier word verwys na Noag, wat die dieptes van die see 'n pad gemaak het vir die deurtog van die verlostes nie. Hier word verwys na die Rooi See wat oopgemaak is sodat die Israeliete droogvoets kon deurloop uiteindelik en God hulle verlos uit die mag van die Egiptenare. En ons het aan die begin het ek gelees van Jesaja 54, daar waar ek gelees het, jy elendige, deur storms gejaagde, ongetrooste, maar die tweede gedeelte van die vers, en ook die volgende vers 12 sê, kyk, ek lê jou stene in suurklei, en ek grondves jou in safiere, en jou borswering maak ek van robyne, en jou poorte van karbonkels, en jou hele ringmuur van edelgesteentes. So die gedagte is hier, ja, die gejaag van die lewe, die storms van die lewe, die stroom van die lewe is uiteindelik daar. Maar ten spyte van die storms van die lewe, sê God, hy is die een wat ons grondves, wat ons vashou, wat ons anker in droë grond en op die rots, en daardie rots is natuurlik Jesus Christus. Ons kan daarom op hom vertrou. As ons huise op hom, die fondament in die rots gebou is, kan die waters en die storms van die lewe maar aankom, maar ons sal nie val nie, want
Ons word beskerm deur die groot en almagtige God, die onderhouer en die skepper van hemel en aarde. En daarom sê Jesaja dit so pragtig daar in Jesaja 43 in verse 1 en 2, maar nou, so sê die Here jou skepper, so weer eens die fokus hier op skepper, maar nou so sê die Here jou skepper o Jakob en jou formeerder o Israel, wees nie bevrees nie, hier hoor ons dit weer, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne, so God sê vir ons, wees heilig, ek het jou eenkant gesit, ek het jou verlos, jy behoort aan my. Vers 2 sê, as jy deur die waters gaan, ek is by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal jy nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. En dan ons laaste punt, 5de sien ons, dit ook daar in vers 5, God sê, hy is betroubaar, en hy is heilig. Vers 5 maak dit vir ons duidelik, dat as God betroubaar is met die onderhouding van sy skepping, dan kan ons hom ook vertrou, as hy onsself aan ons bekend maak, deur sy skepping, en in die besonder ook deur sy woord, die Bybel. En in die Bybel leer ons vir God ken, as 'n heilige God. En hy roep ons ook op om heilig te wees soos wat hy heilig is. Daar in Levitikus 11 in verse 44 en 45 en later ook skryf Paulus dit, maar kom ek lees net vir ons Levitikus 11 vers 45 sê God, want ek is die Here wat julle uit Egipte land laat optrek het om julle God te wees. So moet julle dan heilig wees, omdat ek heilig is. So vers 5 roep ons ook op tot aksie. As ons glo dat God regeer, as hy die koning is wat op die troon van ons lewens sit, moet ons ook antwoord met lewens van heiligheid. Want heiligheid het ons gelees hier in die 5de vers van Psalm 93, pas by u huis. En dan is die vraag, en hoe kan ons heilig wees? En die antwoord natuurlik, alleenlik deur die kosbare bloed van Jesus Christus. Ons moet ons sondes bely en laat staan. Ons moet opnuut weer besef, ons kan op ons eie en uit onsself uit niks doen nie. Maar Jesus Christus het reeds alles vir ons kom doen. Dis nie iets wat nog moet gebeur nie, dit het reeds gebeur. Jesus het reeds in ons plek die prys kom betaal. En daarom het hy ook sy wit kleed van heiligheid oor ons skouers kom hang. En juis daarom, omdat ons sy uitgekiestes is, omdat ons anders is, omdat ons uitgesonder is en eenkant gesit is, omdat ons sy kinders is deur genade. Daarom kan ons nie anders nie, maar moet ons noodwendig antwoord met 'n lewe van dankbaarheid tot sy eer. So my vraag is weer as afsluiting, wie is koning in jou lewe? Wie sit op die troon van jou lewe? Is dit die gejaag van die lewe, die strome en die storms, vrees en bekommernisse, wat eintlik alles maar net nog maniere is hoe die duiwel homself vermom, of is dit die almagtige drie-enige God, die koning van die konings, die skepper en onderhouder van alle dinge, wat jy met sekerheid kan vertrou, en wat keer op keer vir jou sê, moenie vrees nie, maar word stil en weet, ek is die Here. Amen. Kom ons bid weer saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, vanmôre wil ons U opnuut weer bely as die koning van die konings, Here, en ook die koning wat op die trone van ons lewe sit. Vanmôre vra ons opnuut weer, Here, wanneer die gejaag van die lewe, die strome van hierdie ou donker, duister wêreld ons wil intrek, Here, gee dat ons hand sal uitsteek na U, dat ons sal weet, U is die een wat ons uit die stroom sal uittrek, dat ons sal weet, U is die Almagtige, en dat U ons beskerm, behoed en bewaar, en dat ons nie hoef te vrees nie. En daarom vra ons ook, Here, lei ons ook van hier af verder, dat ons nie sal vrees vir die storms van die lewe nie, maar dat ons deur alles heen op U sal vertrou, U wat die groot en almagtige God is, en U
aan wie alle lof en eer en heerlikheid toekom tot in alle ewigheid. Amen.